By die lede, kyk watter mense is daar wat jy sien, wat jy herken. Iemand het vir ons 'n baie belangrike vraag gevra. As daar iets is waaroor jy bekommerd is, iets wat jy sien wat nie werk nie of waarmee jy ontevrede is, praat met ons. Ons is nie ons is 'n koöperasie. Ek wil vandag eintlik baie klem lê op die koöperasie gedeelte. Ons is nie 'n maatskappy nie, ons is nie 'n eenmanssaak nie. Ons behoort nie aan iemand nie. Die koöperasie behoort aan sy lede. En die lede het nou die 16de Junie het jy kans om te stem vir jou direksie en vir jou voorsitter en vir al die mense. So dis 'n belangrike tyd, kans wat jy het om jou sê te sê. So gaan, as jy nog nie gedoen het nie, nomineer iemand as jy iemand wil nomineer. Belangrik om dit te doen, maar baie belangrik, die koöperasie staan vir sy lede. En as jy ongelukkig is oor iets, dan gaan jy na jou direksielid toe en jy sê vir hom, "Ek is ongelukkig hieroor," of "Ek is ongelukkig hieroor. Kan ons hierdie verander? Hierdie is 'n voorstel." Mense kom gereeld met voorstelle na my toe. Party van dit is onuitvoerbaar. Party van hulle sê vir my, "Maar ons moet 'n tweede vergadering hou 6 uur vanaand. Of ons moet môreoggend 'n vergadering hou." Of ja, dit so goed wat nie noodwendig kan gebeur nie. Maar baie goed kan gebeur en dalk as daar genoeg mense is, dan kan ons dalk vanaand 6 uur 'n vergadering hou. As dit regtig die behoefte is. Okay. So ja, ek is my storie. Ja, kom ons sien daai lekker kans wat ons het waar jy kan oor jou eie besigheid kom praat. Louise, wil jy begin?